Dit is Dinsdagoggend en ons praat sportnuus. Brandon Grace het Sondag sy 30ste verjaarsdag gevier deur derde te eindig by die Byron Nelson toernooi in Texas en hy het ook sy laagste ronde geëwenaar op die PGA Tour. Dit het tot gevolg dat Grace verby landgenoot Louis Oosthuizen skuif op die jongste wêreldgolfranglys om die posisie oor te neem as Suid-Afrika se top golfspeler. Hy skuif op van 36ste tot 33ste op die ranglys. Die top 60 op die wêreldranglys kwalifiseer outomaties vir die 118de Amerikaanse Ope wat volgende maand afslaan by Shinnecock Hills in New York. Vier Suid-Afrikaners het gekwalifiseer vir volgende maand se major: Grace Oosthuizen, Charles Schwartzel en Dylan Fratelli, terwyl tweemaal Amerikaanse Ope kampioen Ernie Els 'n spesiale uitnodiging ontvang het vir die toernooi. En Liverpool se bestuurder Jurgen Klopp is vol vertroue dat sy span kan sorg vir 'n verrassing deur te keer dat Real Madrid 'n derde agtereenvolgende Kampioenenliga titel Saterdag wen. Klopp se manne het hulle Kampioenenliga veldtog begin met 'n uitspeelronde wedstryd teen Hoffenheim, net om die groepfase te maak in Augustus. Maar nadat hulle 46 doele in 14 wedstryde aangeteken het, het Liverpool hulle plek bespreek in Saterdag se Kampioenenliga eindstryd in Kiev vir die eerste keer in 11 jaar.